lindo. Es Bella Bonnetjes. Ek het julle so gemis, maatjies. Vandag gaan ons 'n storie luister oor kaaitjies. Ja, het julle dalk 'n troeteldiertjie by die huis? En het jou troeteldiertjie al babetjies gehad? Ou maatie, dan is hierdie storie net vir jou bedoel. Kom sit hier rondom Bella Bonnetjes en kom luister saam na Kaaitjies in Nood. Grieta, die pragtige geelbruin kat, word vroeg wakker. Sy weet dadelik vandag gaan 'n baie besonderse dag wees. Vandag gaan sy haar eerste babietjies in die wêreld bring. Kyk hoe mooi is Grieta. Hoe mooi is sy maatjies. Grieta loop al met die plaaswerf langs. "Oei, jy is baie vroeg vandag," sê Klara die wit hen. "Ja," antwoord Grieta. "Ek kry vandag my babas. Nou soek ek 'n rustige plekkie waar ek en hulle kan lê." "Gebeurtenis, baie geluk," sê Klara die wit hen. Grieta soek die hele werf deur. Nêrens kry sy 'n ou plekkie wat net reg is nie. Kom hier na ons toe," sê die varkie. Dan kan jy jou kleintjie saam met ons in die modder speel. Lekker hier. Baie dankie, maar my kaaitjies hou nie baie van modder nie, verduidelik Grieta. Ek soek liewer nog 'n bietjie verder. Kyk, daar's Klara die wit hennetjie en daar's die ou varkies wat so graag saam met die ou kaaitjies wil speel, maatjies. Grieta se geduld word beloon. Nie ver van die plaas af nie, op 'n eilandjie in die rivier staan 'n huutjie. Dit is waar boer Frans en tant Mien se seun altyd gaan speel het wanneer hy vakansies op die plaas kom kuier het. "Dis presies na waarna ek gesoek het," sê Grieta. "Dis lekker rustig. Kyk daai mooi huutjie, maatjies. Perfekte plekkie, nie?" Dit word donker. Grieta slaap lekker in die kartonboks. Daar lê 3 skattige katjies, net so rooi en net so mooi soos hulle mamma. Ja, maatjies, die katjies is hier. Hulle is nou pas gebore en so oulik, maatjies. Die volgende oggend gaan Grieta terug plaas toe om iets te gaan eet. "Hallo Grieta," groet Boel die hond. "Ons sien jou nie meer so gereeld nie. Is jou babatjies al gebore?" "Ja, ek het 3 kleintjies en almal is blakend gesond. Ek bly so lank in die hekkie op die eilandjie in die rivier. Dis lekker rustig daar vir die ou babatjies. Kyk daar, se ag maatjies, kyk hoe oulik is daai kaaitjies. En almal op die plaas is maar net besorg oor Grieta en haar ou baba kaaitjies. Die volgende nag pas daar 'n groot storm los. Julle was ook al seker bietjie bang as daar donder, swaar donder weer is, nie, maatjies? Dis daarom 'n verskriklike harde geraas. Grieta is baie bekommerd. Dit hou aan met reën. Weerlig strale blits deur die lug en dit lawaai oor verdowend. Hoe later dit word, hoe hoër styg die rivier se watertjies rondom hierdie eilandjie.
Maatjies, dit is een ramp. Die loopplank van die wal af naar die huikie is deur die water al weggespoel. Greta en haar kleintjies is heeltemal van die buitenwereld afgesny. Oh, maatjies, dit kan daarom vir jou nou katastrofies wees. Kyk bietjie daar. Net even skielik daai verskriklike storm en die water bly net afkom. Dit reën en reën. Greta is baie bang, maatjies. Die mama kat is nou doodbang. Dit oorleef ons nie, dink sy terwyl sy haar baba so goed as wat sy kan probeer beskerm. Die reën begin deur die kraak in die dak syfer. Die rivier hou aan met styg. Maar gelukkig, is ou Boel wakker. Dis Boel die hond wat vroeër met Greta gepraat het. Onthou julle maatjies? Boel is wakker van die donder weer en hy dink dadelik aan Greta en haar kleintjies daar op die eiland. Hy gryp Tant Mien se rietmandjie en hy hardloop om vir Poon die perd wakker te maak. Kom saam, Poon, kom saam. Greta en haar babietjies is in gevaar. Boel duik dapper in die water in. Kyk net daar, maatjies. Nou dit is daarom nou vir jou 'n dapper hond, nee. En hy dadelik geweet dat Greta en haar babietjies in gevaar is met hierdie reën. Greta is baie bly toe sy Boel sien aankom. Gou, Greta, sit jou kleintjies in die mandjie, sê die dapper hond. Poon is op pad. Hy sal my gou help om die rivier oor te steek. Maak gou! Die water is al teen aan die hut. Vir die groot sterk Poon is dit baie maklik om die rivier oor te steek. Met die mandjie styf tussen sy kake vasgeklem, brom hy dat Boel en Greta op sy rug moet klim. Hou styf vas! Hier gaan ons! Oor 'n paar minute is ons veilig weer op die werf. Kyk, daar's Poon die perd en Boel en Greta. En ou maatie, kan jy sien hoe sterk is Poon? Hy is dan 'n sterk perd, nê? En hy gaan hulle almal veilig weer terug op die plaaswerf kry. Boer Frans en Tant Mien word wakker van Boel se geblaf. "Julle is dan druitnat? Wat het gebeur?" vra Tant Mien terwyl sy Greta en die kleintjies droog vryf. "Dit lyk asof Boel kans gewag het en nou mag kyk het dat die ou jong gesinnetjie veilig is en toe te maar uitgegaan om hulle te red." "Nie waar nie, my ou brawe hond," sê Boer Frans. Antwoord Boel baie trots. Kyk daar, maatjies. Ag, is ons nou nie almal bly dat hulle veilig is nie, nê? Nee. Dankie Boel en dankie Poon die perd. Greta lê opgekrul saam met haar babas voor die oop vuurtjie en dink aan hierdie verskriklike avontuur. Sy besluit dat sy, as sy ooit weer kleintjies verwag, nooit weer na so 'n afgeleë gevaarlike plekkie sal gaan nie. Dis tog nêrens veiliger as in Boer Frans en Tant Mien se kombuis nie. Fluit, fluit, my storie is uit, maatjies. Dit was so lekker om weer saam met julle vandag te kuier. Sjoe, ek is nou skoon uitgeput van hierdie avontuur. So, ek hoop julle gaan weer saam met ons kom inskakel sommer binnekort. Lekker bly, maatjies. Van Bella, bolletjies. Bye. Hallo almal, ons het baie goeie nuus. Baby Chicken Rex is uiteindelik terug. Alles in plek.
niks lek. Maak toe jou piep. Ons piep een wat jy sê, lief. Lekker lees lesies. Help jou ook met een som. Gooi hier nie meer dom. Moet mama en papa gaan werk. En voel jy op jou eie nie so sterk. En kom gerus na ons toe. En ons neem jou onder ons vlerk. Het jy te veel gerus? En oefening gemis? Ons doen ook oefeninge om ons oogies en ons oorkies sterk te. Werk ook aan jou lyfie. En dan voel jy nooit weer styfie. Ons kan makkelijk met jou zoom. Besoek gerus ons webblad en onthou ons storytijd om 12:00 elke dag op Giving Children Wings se YouTube kanaal. So that's not all. Give us a call because Giving Children Wings offers all these services in English as well.